So jou eerste stap is dan om te kyk of hierdie twee terme van jou dan nou die reël gehoorsaam of nie. So as ek gaan kyk na my eerste term, dan is hy daar gekwadreer. Hierdie een maal, daai een gee vir my x en my teken is verander. En daai een is gekwadreer, gee vir my 1 aan daai kant. So ek kan onmiddellik net die antwoord skryf, x tot die mag 3 minus 1 tot die mag 3 wat net 1 bly. By B is dit dan ook so, daar het ek die a kwadraat, hy is reg, as ek daai 2 maal is dit a en die teken is verander en 1 kwadraat gee 1. So hier kan ek ook net sê a tot die mag 3, maar nou tot ons het plus 1. Hierdie een, as ek na hom kyk, a sien net daar gekwadreer nie, so dadelik weet jy, dit is nou nie my reël nie, so nou gaan ons maar weer net gewoondag uitmaal. So ek maal my a met my 2a kwadraat is 2a tot die mag 3. Ons maal die a met die a kwadraat. Ek kry dan minus 2a vir daai ene. Dan maal ons weer hierso, 6a kwadraat. Die 3 maal die a, 3a. En dan die 3 maal die min 2, min 6. En dan plus ons alles by mekaar. So die 2a tot die mag 3 bly so. Ek tel my a kwadraat en my 6a kwadraat by mekaar. Dit gee my 7a kwadraat. Ek tel my a's by mekaar, dis 1a en dan min 6. As jy na D gaan kyk, dan is die x reg, maar die oomblik wat jy x met 3 maal, dan kry ons 'n 3x en die teken is ook nie reg nie, so dadelik weet jy, ek gaan weer langs maal. Ek kry dan x tot die mag 3, 'n min 4x kwadraat, is 5x, en dan vat ons vir min 3 maal om in, dan sit min 3x kwadraat, min 3 maal min 4x is plus 12x, en die min 3 maal met die 5 is minus 15. Tel alles by mekaar wat dieselfde is, so dis die min 4x kwadraat en die min 3x kwadraat, wat my minus 7x kwadraat gee. Tel my x op, 5 plus 12, dit gee 17x, en ons skryf ons minus 15 neer. So, dan my nommer 1. Daai enetjie werk ook nie, so met dadelik is die 3a nie gekwadreer daar nie, so ons gaan hom ook uitmaal, dan is ons 6a tot die mag 3, maal daai twee met mekaar minus 9a kwadraat b, as ek daai maal kry ek 12ab kwadraat, dan gaan ons hierdie twee maal, dan is dit minus 4a kwadraat b, as ek daai twee maal kry ek plus 6ab kwadraat, en ons laaste twee met mekaar is 'n 8b tot die mag 3. Tel ek weer op, so die a tot die mag 3 is die enigste een daar, daar is 'n a kwadraat en daar is ook 1, as ons hulle by mekaar tel, het ons minus 13a kwadraat b, en dan die 12 en die 6 gee saam 18ab kwadraat, en ons skryf ons 8b tot die mag 3 weer oor. X is dan ook nie 'n spesiale ene nie, so hom gaan ons ook uitmaal, 6x tot die mag 3. Daar kry jy min 4x kwadraat y, en dan daai een wat vir my 14xy kwadraat gee. Dan as ek hierdie maal met mekaar is al fout. Yes. Waar is ek nou? Dit moet 'n minus wees, dankie julle, ek het net verkeerd gekyk, baie dankie. Ok, dan het ons hierso 'n 14xy kwadraat, by hierdie enetjie het ek dan min 15x kwadraat y, dan as ons hierdie tweeetjies maal, kry ons 'n 10xy kwadraat, en dan my laaste twee gee weer minus 35y tot die mag 3. En dan tel ons weer by mekaar, so die 6x tot die mag 3 bly so. As ek hierdie twee by mekaar tel, het ek minus 19x kwadraat y. Dan daai twee by mekaar getel, gee vir my 24. En dan ons laaste ene bly weer min 35y tot die mag 3. Goed, by G gaan jy ook maar op die lang manier met uitmaal, so daar kry ek weer 10, my a tot die mag 4. As ek daai twee maal is dit 20a tot die mag 3b. Daai met mekaar is minus 35a kwadraat b kwadraat. Dan maal ons hierdie twee met mekaar is 'n min 4a kwadraat b.
As ek daai 2 maal is dit minus 8ab kwadraat en laastens kry ek dan weer 'n plus 14b tot die mag 3. So as jy nou gaan kyk, dan sal jy sien, hier is 'n a tot die mag 3b, daar is nie nog nie, daar is 'n a kwadraat, b kwadraat, daar is nie nog nie, a kwadraat, b, a, b kwadraat, so al hierdie terme verskil, so dis my antwoord, ek kan niks by mekaar tel nie. Goed, dan by die volgende ene, as jy na hom gaan kyk, weer eens is dit ook nie 'n spesiale een nie. As jy wil, kan jy die 2 terme, mag jy aan die voorkant skryf en die 3 terme aan die agterkant. Dit is jou keuse as jy dit wil omrou, jy mag. So ons maal hom uit, dan kry ons 'n 10p tot die mag 3. Vir daai 2 maal het ek 15p kwadraat. Vat ons hierdie 2 met mekaar, dan het ons minus 12p tot die mag 3 Vir daai 2 maal kry ek 'n minus 18p tot die mag 3. En dan as ons hierdie 2 met mekaar maal, het ons 'n 4p kwadraat, en dan laastens het ek 'n 6 tot die mag 4. So as ek na hulle gaan kyk, dan is daar ook niks wat dieselfde is wat jy by mekaar kan tel nie, so dit bly ook net jou antwoord so. By I is 5a weer gekwadreer, dit is 25a kwadraat, as ek 5a met 2 maal kry 10a, my teken verskil, die 2 kwadraat is 'n 4, so ek kan onmiddellik vir 5a tot die mag 3 verhef, en dan 5 verhef ook tot die mag 3, so jy kry 125a tot die mag 3, plus, en dan 2 tot die mag 3, wat vir jou 8 gee. As jy nou hierdie een gaan kyk, dan kyk ons na die agterste hakie, die 2p is gekwadreer, 4p kwadraat, as jy 2p met 7 maal kry jy 14p, en die teken is verander, en as ek 7 kwadreer, dan het ek 49. En dit beteken dan, ons gaan na daai hakie kyk, die derde mag neerskryf, dit is 8p tot die mag 3, minus, en dan gaan ons die 7 tot die mag 3 neerskryf, 343. As jy kyk na K, is jou 3x gekwadreer, dis 9x kwadraat, maar 3x maal y gee 3xy, nie 6xy nie, so met ander woorde, hierdie is nou weer nie ons reël nie. As ek dan gaan uitmaal, dan kry ek hier so 27x tot die mag 3. Wat is my reël oor salso in 'n klas? 3x maal met 6xy gee vir my 18x kwadraat y. As ek die 3x met die y kwadraat maal, kry ek 3xy kwadraat. Dan die volgende enetjie maal ek hierdie 2 met mekaar, so minus 9x kwadraat y. As ek daai 2 maal, dan kry ek minus 6xy kwadraat. En as ek daai 2 met mekaar maal, minus y tot die mag 3. Yes. Nee, ek kan nie, hierdie is dan 3xy, daar is dan 6xy. So my antwoord is 27x tot die mag 3, ek tel op 18x kwadraat y en die minus 9x kwadraat y, geef my 9x kwadraat y. As ek die xy kwadrate optel, is dit 3 en min 6, so dit is minus 3xy kwadraat, en dan jou min y tot die mag 3. Goed, L werk ook nie uit nie, vir hom gaan jy ook met uitmaal, so ons kry dan 5a tot die mag 3, as jy daai 2 maal, dan kry jy minus 10a kwadraat, as jy daai maal, dan het jy 10a. Hierso kry ons min a kwadraat, dan het ons plus 2a, en dan laastens 'n min 2. Tel weer op, dan het ek die 5a tot die mag 3 wat so gaan bly, die a kwadrate is dan minus 11a kwadraat, my a sluit is 12a, en dan die min 2 wat ek weer net neerskryf. Kyk gou hierdie in die reël waar maak, 'n half a gekwadreer is 'n kwart a kwadraat. As ek 'n half met 'n derde maal, dan kry ons 'n 6de AB. So dis nie reg nie. En daai gekwadreer gee ook in elk geval nie daai nie. So hier gaan ons ook maar moet uitmaal. So ek kry dan 'n 8de a tot die mag 3. As ek daai twee met mekaar maal, dan kry ons daar minus 'n derde AB. Dan as ek hierdie, skiet nie net AB nie, a kwadraat B.
As ek daai tweekies dan met mekaar maal, het ons 'n kwart en dan het ons 'n AB kwadraat. Dan is klaar met hom, dan vat ons hierdie ene, die derde met die kwart maal, kry ek minus 1/12 A kwadraat B. As ons daai twee met mekaar maal, gaan dit 'n plus word en dan gaan ek kry 2/9 AB kwadraat en dan laastens die minus derde met die half gee ons minus 'n 6de B tot die mag 3. Goed, en dan gaan ons nou by mekaar tel. Die 8de gaan ek net so los. Dan gaan jy jou minus derde A kwadraat B en jou minus 12de A kwadraat B gaan jy dan by mekaar tel. So dit gee vir my is dit minus 5/12. Stem julle? Dan as ek die kwart en die 2/9 daar by mekaar gaan tel, dan gee dit vir my 17/36.